Lekker warm, né? Halleluja, dankie. Prys die Here. Dis lekker om die Here te dien. Amen. Dis lekker om saam te sing. Dis lekker om sy naam groot te maak. Is dit waar vanmôre? Ek is so dankbaar, ek weet nie van jou nie. But I'm still under construction. Hy's nog besig met my. Dis waar. Hy wat volhard tot die einde toe. Ons sal die Here God sien. Halleluja. Baie welkom elkeen van ons. Prys die Here. Ons het nuwe ou lede vanmôre weer hier by ons. Prys die Here. Baie welkom julle, baie gemis. Jy wat omkyk, broer. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Ons is lief vir julle elkeen. Wie van julle sê ons het mekaar nodig? Ons het mekaar nodig. Amen. Jy maak my hande sterker, ek maak jou hande sterker. Die Vader weet ons is nie hier om mekaar te ondermyn nie of om mekaar te toetsie. Hoe die evangelis Jannie altyd sê, jy kom toetsie vir my, die Here het my klaar getoets. Ja, amen. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, elke dag is hierdie Here Jesus Christus met my besig op 'n pad. Amen. Is dit waar? En ek vra hom elke dag, Here, maak my meer soos U. Halleluja. Prys die Here. Berneel, open vir ons met gebed, asseblief. Here, ons staan altyd verbaas oor U getrouheid, Here, U almag. Dankie dat U ons voorsiener is. Dankie dat U ons God is, ons koning. Dankie dat U gesterf het aan 'n kruis, maar begrawe, maar opgestaan het, Here. Dankie dat ons volle vertroue in U kan wees. Dankie dat ons vir U mag lief wees en dat U ons raadsman en ons leidsman is. Ons bid vanoggend, Here, vir die samekoms. Dankie dat ons almal gelowiges is. Ons bid dat U Heilige Gees vaardig sou wees deur die pastoor en dat elkeen van ons se harte en ons verstand geopen sal wees sodat ons die woord sal inneem en saam met ons dra in Jesus naam. Amen. Prys die Here, prys die Here, broer Willie. Laat dit so voortgaan, my broer. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Nie op die strand nie, nie op die plein nie, maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Nie Here, is nie net ek wat vergeet het om open my gebed het, prys God. Kind van die Here, is daar iemand wat vanmôre getuig? Ons het lekker gesing, man. Amen. Hy man, is lekker om die Here te dien. Broer Charles is am lekker hier, my broer. Nee, is 'n heuningsmaakie in my mond. Halleluja. En om jou hier by ons te hê is so geseën. Ek sê baie vir my mensies, weet jy, jy dink jy verloor as jy nie hier is nie. Ek verloor baie meer as jy nie hier is nie. Want weet jy wat, my skapies is nie almal nie kraal nie. Ag, mag God tog help dat ons as predikers, as herders sal omgee oor ons kudde. Is dit waar, kind van die Here? Nie net te los en te sê, "Man, laat jy gaan" nie. Nee man, prys die Here. Ons moet omgee vir mekaar. En ek wil vanmôre 'n vreeslike ding sê, as jy 'n woord van God gekry het en jy draai jou rug op daardie woord, o, oppas, kind van die Here. Dis iets wat opgeskryf is in die troonsale van God. Is dit waar? Jy neem 'n keuse, jy bekeer, maar na die bekering kos daar verandering kom. Is dit waar, kind van die Here? Die ou dinge moet verbygaan. Dat alles moet nuut word. So moet dit in my lewe ook wees. Broer, nee, ek sukkel nog daarmee, man. Prys die Here. Weet jy wat die Here laat? Ek sê weer, die Here laat partykeer toe wat jou handbriek so bietjie vasgetrek word. Suster Selma sê, ek ken nie vir jou met 'n kort gebondigheid nie. Ek sê, hey man, as dit pyn, man, dan is die draad kort, prys die Here. Ek wil gou getuig van my domheid, man. Maar God is getrou. My kar se battery pap op. En ek sit 'n langer ruk sonder karbattery. En ek charge sommer en broer Sean sê vir my, "Jy wat, pastor, het help hom om slow charges te hy gaan nie werk nie." Ek dog, nee, wag jy, ek gaan dan maar try hom. Ek kom vat 'n Lexington kans. Ja, ek kom vat dit. En 'n Twee keer. Fantjie vat hom. En hy maak hom skoon. Hy was hom uit en hy charge hom. Hy sê, "Nee wat, pastor," hy het mooi gecharge, maar as jy load op hom sit, dan vrek hy. Hy koop vir my battery. Nou is ek opgewonde, ek het nie geld nie. Maar die Here help vir ons dat daar dan nog 'n geldjie in die kerk is. En ek vra hoofkantoor, ek kry nooit meer 'n petrol allowance nie. Ek vat nou maar daai vir petrol allowance wat ek nou net 'n battery kan kry en ek koop die battery. Suster Selma sê, "Hey, gaan jy God vertrou of wat?" Sê, "Nee, gaan God vertrou." Sy sê, "Nou koop die ding." Ek koop die ding, kind van die Here. Hy bring hom vir my die volgende dag. Hy bel my, hy sê, "Nee, is 'n goed 'n verkeerde battery. Battery wat hy bestel het is groot." Ek tog, Here. Ek moet goed in die dorp gaan doen. Ek kan nie in die dorp kom nie. En loop kan ek nie loop nie, Vader. En hy bring hom die volgende dag, lang storie kort, sit die ding in, draai hom haar staart. Soos die ou Mahindra, hoe sê daai man, die monster, die wit monster. En hy start, ek sê, "Dankie Here," en hy loop en ek sit hom af en ek draai hom, niks kop. Niks. Ek roep, hy klaar gery, ek bel hom, ek sê, "Nee broer man." Ek sê, "Dinge man, het jy nou wat se battery hier vir my, die ding werk nie." Hy sê, "Is 'n splinter nuwe battery." Ek sê, "Nee man, die ding charge dag, die ding start." Hy kom terug. Nou sê hy, start hom gou, nou staan ek sommer buitekant, ek draai op. Hy sê, "Nee, hy sal nooit so start nie." Ek sê, "Hoe meen jy? Moet ek binne sit?" Hy sê, "Ja, jy moet binne sit en jy moet die klats trap." Ek sê, "Wat ook die klats trap? Kom maar, start hy." Ek sê, het ek so lank lank kar gery. Prys die Here. Kry die pille daarvoor. Amen. Only the gospel, only the gospel. Ag, ek wil die Here eer gee. My kar is weer reg, man. Dit is nie nodig as ek stop moet ek die battery afhaal. En môre as ek wil ry, moet ek hom weer terug bewe en dan moet ek hom inkap, want hy wil nie lekker Maar jy moet 'n clutch hê. Hoe sê Jy broer? moet 'n clutch hê. Ek moet 'n clutch hê, prys die Here. So ek dank die Here dat hy vir my ook deurgekom het. Weet jy, kind van die Here, kom ons word dankbaar in die minste. Selma sê, ek sê nou die geld, sy sê, "Man, my God sal voorsien in elke behoefte." Sy sê, "Hoeveel jaar draai ons nou al?" 29 jaar. Hy sal my deurdra tot hy my kom haal. Amen. Amen. Ag, ek wil weer getuig, maar weet jy, ek het altyd gedog die ou boodskap ek het 'n mens stuur is sommer van weinig nut. Weet jy, kind van die Here, buitekant die kerk, daar's 'n ou oomie, hy's 'n korrelkop. Toe hy aankom, toe stuur hy vir my, "Prys God." Hy sê, "Ek het gedog julle is dood." En ek het gesê, Here, as hulle dood is, dan weet ek nie waar gaan ek weer my brood kry nie. Hy sê, want ek het al die kerke besoek, maar kry nie wat ek kry daar by Portable nie. Verstaan ons vanmôre? Ons dink is 'n ou klein kerkie, maar God werk ook in die klein. Amen. Iemand kom na my toe en sê, "Joh, as julle dood gegaan het, dan weet ek nie, dan het ek nie meer kans gesien om aan te gaan nie." Ek sê, Here, dankie dat ons dan nog 'n ou merkie maak in iemand se lewe. Is dit waar? Ons moet 'n merk maak in iemand se lewe. Prys God. Mag Jesus ons help. Die broer sê, nou wat hy weer sy ryding het, die mense groet hom en goeders. Hy sê nou as hulle hom nou groet, gaan hy hulle nooi. Kom, julle het my nou gegroet, ek nooi julle Sondag kerk toe. Amen. So volgende Sondag moet julle vroeg kom om plek te kry. Amen. Prys die Here. Praat ons dit of glo ons dit? Glo. Amen. Amen. Wie van julle gaan nog saamwerk die week? Hoe sê hy nou so stil? Huh? Het lyk my tande het uit die mond uitgeval. Prys die Here. Ons het 'n werk om te doen, kind van God. God se kerk moet gebou word. En hy word nie met stene gebou nie. Hy word met siele gebou. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Is daar iemand wat vanmôre wil getuig? Prys die Here. Ek vanmôre my boodskap soek, toe sy af van my laptop af. En die klankstel hou my bymekaar en ek kry nie my preke nie, maar ek glo die Here gaan help vanmôre. Amen. Amen. So julle moet lank en magtig getuig vanmôre. Amen. Prys die Here. Ek groet die geseënes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Het julle al gesien wat daar gebeur daar op die grond? Jy weet, dit is wonderlik hoe God werk, broer Willie. Hy gebruik 'n boer hier buitekant, Stoffel Du Plessis. Hy praat van sy oor. Hy's op die raad by die munisipaliteit. Hy het gesê, daar gaan julle mooi bome, ons gaan bome plant. Weet jy, God werk soos hy wil. Hy werk in iemand om dit te doen. Hy moet 'n kraai gebruik om dit te doen. Amen. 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 Een van die mensies wat nou pas by die Here uitgekom het, hy is so opgewonde, hy sê vir Suster Selma, 'n ander ou sê vir hom, daar lê klippe daaronder, kan ons nie daai klippe gebruik nie? Hy sê nee, ons gaan kerk bou. Hy sê ag, julle bou al 20, 25 jaar Ja, kerk. so gesê. Hy sê baie binnekort. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Kyk vir Peter so keer hy wil nie hy moet kom vertel die prys God. Halleluja. Ja, hy moet kom vertel. Ek wil ook die Here dankie sê. Buiten al die aanvalle wat ek kom nou na die Here so met my praat met getuienisse. Ek het in die week het donderdag namiddag, nee, Woensdag namiddag, toe kom my batterye en die batterye as jy moet gaan koop, dis nou lithium batterye, hulle is baie duurder, maar hulle prys was gewees 10 000 vir die twee. En my boetie, hy koop so baie by Temu en hy kry daai batterye vir 2800 vir al twee saam. Prys die Here. Halleluja. En ek het Donderdag bietjie met hom gery, ek het Vrydag 'n bietjie met hom gery en ek het gister by Coetzeestraat gery en daar vir die mense gekuier en weer teruggekom huis toe en ek was Spar toe en terug. Daai naald het nog nie een streepie gesak nie. Halleluja. Prys die Here. Ons het gebid vir broer Johan dat die Here vir ons sal voorsien. Ons dink aan nuttighede. Maar ons sit ons nie in Johan se skoene nie, is dit waar? Dit is sy alles, kind van die Here. Prys die Here. Ek is dankbaar. Die week was die week van die batterye. Nog iemand wat wil getuig van batterye? Is julle batterye gecharge? As ek voel my battery gaan afgaan, wil ek dieselfde soort kry wat hy Daai wat bly by die grond. Prys die Here. Nog iemand wat wil getuig, prys God. Ja, nou dat julle my lang preek, prys God. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir julle sê, wat 'n voorreg is dit om kind van God te wees. Amen. Al my sonde het hy weggewas. Hy dink nooit weer daaraan. Ek moet streef om nie meer te sondig. Is dit waar, kind van die Here? Mag Jesus ons help dat ons oë sal, weet jy wat, dat hy vir ons oogklappe sal aansit. Nie vir ander mense se swaar kry nie, maar om op te hou kyk na ander mense met die oog van die wêreld kyk. Is dit waar? Amen. Maar dat ons oë gefestig sal wees op Jesus Christus, die volëinder van ons geloof. O, mag God tog help, my kind van God, dat ons dit nie eendag net mis nie. Maar dat ons sal ingaan in sy teenwoordigheid, dat hy sal sê, mooi so broer Charles, jy het goed gestry. Jy het volëindig tot die einde toe. Jy het volhard tot die einde toe. Vir jou is weggelê die ewige troon. Broer Johan, dien die Here met alles binne in jou. Kom ons wees bly dat hy ons siele gered het. Ag, kom ons wees bly vir hierdie ou kerkie, man. Prys God. Bid meer vir die kerk, bid vir my meer dat die Here my beter sal seën en my beter sal gebruik. Amen. Amen. Prys God. My tema vanmôre, want elkeen wat ons lees uit Lukas 18 vers 5. Lukas 18 vers 5. Here, seën tog die woord vanmôre. Steek my so weg agter die ou ruwe kruis. Amen. Lukas 18 vers 5. As julle dit het, kan ons maar lees. My tema vanmôre, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En hy wat homself verneder, sal verhoog word. Weet jy, kind van God, ons is so lief daarvoor dat mense ons oplig. Is dit waar? Ja. Dat mense mooi dinge van ons sê en dis lekker. Maar dit moet nooit maak dat ons onsself verhoog. Dat ons onsself hoër ag as ander mense nie. Wie van julle kan vanmôre sê genade het jou gered? Almal. Ja. Is dit waar vanmôre? Genade hou jou tot die einde toe. Prys God. As Jesus sy genadehand van my wegvat, dan val ek vir ewig. Sy genade is genoeg vir my. Amen vir my ook. Is dit waar vanmôre, kind van God? Kom ons hou vas, weet jy, partykeer voel 'n mens, joh, dis 'n dun garinglyntjie. Weet jy, hulle sê die sterkste ding op aarde is 'n spinnekop, 'n web. Ja. Spinnekop draadjie, dis die dunste dingetjie op aarde. Maar hy is die sterkste van alle dinge. Is dit waar vanmôre? Ons dink baie keer, joh Here, alles lyk so, ek weet nie waar man vashou nie. Hou vas net aan Jesus, man. Hou vas net aan sy kleed. Halleluja. Dien hom met alles binne in jou. Gee hom die eer vanmôre en sê, Here, ek sal my nie self verhoog nie. Ek sal my verneder onder die kragtige hand van God. Dan tel hy my op sy regte tyd. Is dit waar vanmôre, kind van God? Lukas 8 vers 15. Tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gegee het, aan haar reg doen, sodat sy nie eintlik kom en my in die gesig slaan nie. Hou aan met bid. Hou aan met roep. Moenie ophou nie, kind van die Here. Die lig gaan deurkom. Jesus gaan vir ons deurkom, broer Willie. Hoor jy vanmôre? Weet jy, baie keer hou ons net op, net voor die deurbraak daar is. Weet jy, ek het geleer die 24ste Augustus, dis nou, paar dae. Dan sit 29 jaar wat ons wag op die profesie van God. Weet jy hoeveel mense het al vir my gesê, o, doen iets anders. 'n Buurman kom by my, hy sê vir my, man, ek gaan jou help. Ons breek die kerk uit en ons maak hom wyer. En ons bou hom daai kant toe vorentoe. En jy gee die grond, verkoop die grond. Ek sê, hey, man, jy speel mos nou op Afbot se stoep, man, prys God. Waar het jy daai gehoor? Waar het jy daai geleer? My God het gesê, voor die aardlegging is hierdie stuk grond uitgesit om kerk vir God te bou. En daarop sal ek bly staan tot Jesus my kom haal. Amen, prys die Here. Sy beloftes is ja en amen. Hy is nie 'n mens dat hy vir my sal lieg nie. As hy gepraat het, het hy gepraat. Prys God, halleluja. Toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê. Sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag na hom roep? Dag en nag hom roep nie. Uitverkore van God. Moenie ophou roep nie, man. Moenie dat jou stem stil raak nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, skapie wat verdwaal het en hy raak stil, hy gaan dood. Maar solank hy bly roep, is daar 'n antwoord. En Jesus los die 99 in die kraal en hy gaan haal daardie een wat kla. Amen. Amen. As jy hou op kla voor mense, kla voor die Here, man. Maak jou saak aan God bekend en sê, Here, U het gesê en ek staan op U woord. Halleluja. As God vir my is, wie kan teen my wees? Al val daar 1000 aan my linker en 10.000 aan my regterhand, na my toe sal dit nie aankom nie. Net met my oë sal ek dit aanskou. Halleluja. Hy sê, al sal hy ook lankmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen. Maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Sjoe. Hoe lyk ons geloof vanmôre voor die Here? Hoe lank is ons bereid om te wag op God se belofte? Amen. Baie mense 2 dae. Dan begin hulle te twyfel. En dan vra hulle, het God dan gesê? Weet jy, as ek hierdie paar wheelnuts van my groot ore moes uitgeleen het vir familie en kerkmense. Kerkmense, hoor jy vanmôre, kerkmense wat vir my gesê dit sal nooit gebeur nie. Ag, julle hou aan kaf vas. Ek hou nie aan kaf vas nie. Ek hou. Jy is op hold gesit vir hoeveel jaar? Ek kan nie glo nie, jy's 'n dokter en jy kry daai salaris, man. Los my salaris uit, man. Die Here help vir my, halleluja. Prys die Here. Ek is hier vir geld nie, man, ek is hier vir siele. Is dit waar vanmôre? As dit vir jou gaan oor geld, dan sit jy met 'n probleem. Baie groot. Ek het nou die dag vir die moderator gesê, "Ja, pastoor, ek verstaan nie, jou moderator, ek verstaan nie. Sodra die prediker swaar kry by 'n gemeente, dan bel hulle jou, hoor jy, gee my 'n verplasing." Ja. Jare terug toe bel Gansbaai my en sê, hoe lyk dit, wil ek nie daar vat nie. Toe sê ek het nog niks hier gemaak nie. Ek moet nog vir broer Willie baie kwaad maak. Ek moet nog lank hier bly, prys die Here. Halleluja, het ek dit goed gedoen, broer? Prys die Here, halleluja, halleluja. Pastoor, ek wil net gou iets byvoeg. Yes, my Ek het nou van kaf gepraat. Die interessant van kaf is, as sand wegwaai, gooi jy kaf op hom En ek keer hom. en hy waai nie. Dis reg. Maar jou kop sê vir jou kaf moet wegwaai. Dis reg. Ja. Nee, daar's nut in alles. Ja, is Ja. waar. Hoe jy dit gebruik. Is waar. Amen. Net so werk dit met mense op. Amen. Jy kan dink iemand is sommer net so. Ja, Hy ja. het miskien 'n groot invloed op my, op Dis op reg. ander, op Dis so waar. Dit is. Dis so waar. Dis so waar, broer, soos ek vat die oomie wat my gebel het. Sjoe, hy sê sommer vir my, jong, ek is 'n koringkop. Korrelkop. Korrelkop. Hy sê maar, joh, ek kry iets daar by julle. Maar God ons help dat ons 'n smaakie agterlos. Ja. Is dit waar? Hoor saam met dit gaan daar baie vervolginge kom. Ja. Baie mense likes nie wat hier gebeur het. Nee, ons het baie Want die vervolging waarheid gehad. kom nog hier uit. Ja. As ek afstaan en klim broer Willie op, dan hoor hulle ekstra waarheid. Is dit waar vanmôre? Broer Willie sê vir my, pastoor, ek gaan nie afbreek, ek maak jou kerk leeg. Ek sê nie, ons is nie jou kerk leeg te maak, ons kom vol maak, prys die Here. Halleluja. Dankie vir elkeen van julle. Maar jy het baie Weet jy, dis 'n puzzle. As die een nie daar is nie. Vra maar as Suster Lizzie nie die oggend hier is nie. Hoe klap dit? Huh? Sing ons. Ja, sing ons onderdeur. En hy het ook met die oog op sommige wat op hulself vertrou dat hulle regverdig is en nie ander en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. Moenie dink jy's beter as 'n ander mens nie. Sjoe, dis 'n lelike gesindheid. Dis 'n lelike geaardheid. Is dit waar? Jy is wat jy is, deur God se genade. Amen. Jy het opgegroei soos jy opgegroei deur God se genade. Dit. Ja. Jy kon in 'n plek groot geraak het dat jy 'n verworpene gewees het. Weet jy, daai mense sit baie agter. Is dit waar? Hulle moet eers oor daardie ding kom. Maar ek wil vanmôre vir jou ding sê, jy kan nie jou hele lewe sit met jou verlede nie. Jy kan. Ek het hier 'n persoon gehad, die Here weet alleen. Hy staan net op, dan val hy weer, want sy pa het hom sleg behandel. Ai, Hè? Maar hoe het hy sy pa behandel? hoe gaan ons pa? Is dit waar? Net dit wat jy saai, sal jy eendag maai. Dit maai jy. Jy moet gaan regmaak. En oor dit kom. En dit nie gebruik as jou jammerlappie nie. As 'n verskoning. Is dit waar vanmôre? Verskoning vir alles. Kry oorwinning. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die een 'n Fariseer en die ander 'n tollenaar. Die een 'n Hebreër. Die een was gekorrel en getuig. Is dit waar? Ja. Die ander een was geslat met 'n stikkende broek, stikkende skoene. Ja. Die een wat die taai ander sê vir daai een, ja, maar jy is dan sleg, joh. Ai. Kyk maar net jy. Het jy nie ordentlike klere nie? Ons het oppas. Ja. En die Fariseer het gaan staan en by homself so gebid. O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is. Ai. Daar val ek klaar in die bus. Laat dit so. Ja. Nee. Ja, maar jy is jou grootste vyand. Amen. Is hy Daar van die daar maak die deur vir hom oop op hoë spoed. Is dit waar vanmôre? Ja, jy is so groot. O ja. Is dit waar? Want jy ag 'n ander mens nie. Ja. Is dit waar vanmôre? Rowers, onregverdiges, egbreekers of ook soos hierdie tollenaar nie. Hierdie Fariseërs ken alle foute van ander mense. Maar hulle vergeet dat Moses sy hand in sy eie boesem gesteek het. Amen. En nie gesien het daar's melaatsheid nie. Is dit waar vanmôre, kind van God? Begin by die begin, soos broer Willa altyd sê. Bekeer jou weer. Ja. Keer terug na jou eerste liefde toe. Dan kry jy liefde vir die tollenaar ook. Amen. Want Jesus het uitgekom vir die tollenaar. Ja. Is dit waar? Die Fariseërs het dit nie nodig nie. Ek vas 2 keer in die week. Ek gee tiendes van alles wat ek verkry. Hy staan op hy saak terwyl dit 'n opdrag van die Here is. Bring jou volle tiende na die skatkis van God toe en kyk of God jou nie seën nie. Maar hy vat hierdie om dit te maak dat hy man van God is. Jou geld maak jou nie man van God nie. Jou gehoorsaamheid maak jou man van God. Amen. Is dit waar? Jy kan nie jou plek in die hemel koop nie, kind van die Heer. Maar gehoorsaamheid maak dat jy plek kry in die hemel. En dis een van die dinge wat baie kinders van die Here 'n probleem het om hulle tiende te gee. Is dit waar? Jesus sê bring jou volle tiende na die skatkis van God en kyk of hy nie vir jou die sluise sal. Hy breek miskien met 'n bietjie. En ek wil vir jou sê, as hy ingegooi het, moes almal geweet het wat hy ingegooi het. Is dit waar? En die tollenaars het ver weg gestaan en wou self nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het op sy bors geslaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Hæ? Sjoe. 'n Uitroeping. Weet jy wat God sê? Hy luister nie na die gebed van die sondaar nie, maar hy luister na die geroep van 'n sondaar. Ja. Amen. Toe hierdie tollenaar op sy bors slaan en hy sê, God, wees my arme sondaar genadig, toe gryp Jesus hom. Soos hy daai een gegryp het wat langs hom aan die kruis vasgeslaan het, gesê, Here, U is die seun van God, onthou my as U vandag in die paradys kom of in die hemel kom. Toe sê hy, vandag nog sal U saam met my in die paradys wees. Ja. Uitroep verander jou pad. Ons almal wat hier sit, daar was 'n dag wat ons almal moes uitgeroep het. Amen. As jy nog nie uitgeroep het nie, dan was jy nog nie by die Here nie. Is dit waar vanmôre? Hierdie tollenaar moes geroep het en gesê, Here, wees my genadig, red my. En God in sy groote genade, want hy het aarde toe gekom vir daardie doel. Ja, hy het gekom om mense gesond te maak en mense, hy sê, ek het arm geword sodat jy ryk kan word. Maar baie mense druk op die rykdom. Jy moet ryk wees, dan is jy nou 'n kind van God. Nee, 1000-maal nee. Daar mag prosperity. As dit met jou sleg gaan, dan is jy nie by Jesus nie. Hy sê vermenigvuldig is die teëspoede van die regverdiges, maar uit hulle almal red ek hulle. Ja. Uit hulle almal sorg ek dat hulle batterye kry. Hierdie week was 'n week van batterye, prys God. Ek moes in die klats intrap, prys die Here. Om te ervaar hoe staart hy onder my boude, prys die Here. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan. Die roep na hierdie koning toe het sy lewe omgedraai, broer Johan. Wanneer laas het ons geroep voor die Here? Ek het vanmôre geroep voor die Here. Ek sê, Here God, help my dat ek dit sal maak eendag. Here, dat ek nooit 'n oog sal kry om 'n ander mens te down nie. Maar Here, dat my lewe sal wees liefde vir Jesus en liefde vir sy mense. Hoor mooi vanmôre, as jy liefde het vir mense, dan stap jy 'n ekstra myl hoor. Is dit waar? Ja. Dan skryf jy niemand af nie. Want jy onthou net, as jy afgeskryf, skryf, God kan ook afskryf. Want dit wat jy saai, sal jy eendag maak. Amen. Ja. As jy bitterheid in jou hart het, sê God se woord, jy sal die koninkryk, jy kan hoe heilig wees. Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Is dit waar vanmôre? Na sy huis gegaan, eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En hy wat homself verneder, sal verhoog word. Neem vanmôre die keuse en erken vanmôre, Here, daar's my broer Charlesman. Broer, jy ry op baie, maar hy man ry jou. Jo. En weet jy wat hy sê baie kere? Dan sê hy dit, weet jy, ek is nie bang nie, want Jesus is met my. Hy gaan op gevaarlike plekke met daai lorry in. Daar is ook nie 'n storie van jy kan wegjaag nie. Hy het my al vertel dat hy ry, sy by 'n robot stilhou en hy wil wegtrek, hy sleep sy brieke of wat ook al, dat hulle daai liggoeders geknip en die draad uitgeruk. Gryp jy goed af toe hulle ry. Is dit waar vanmôre? Iemand anders het nou die dag gery en die volgende oomblik is die hand sommer hier binnekant. Ek sê, broer, jy het die hand seker. Hy sê, nee, ek het hom mooi vasgevat, daai hand. Prys die Here. Hy sal nie maklik weer sy hand in 'n ruit indruk nie. Prys God, volgende keer draai hom op en ry bietjie met hom. Want ek sê van haleluja, prys die Here. Mag ek dit sê? Nee, mag ek dit sê? En hulle het ook die klein kindertjies na hom gebring, sodat hy hulle kon aanraak. En toe die disippels dit sien, het hulle hom bestraf. Weet jy, pastoor Frisbee het altyd gesê, gee liewer vir my 'n stout kind in die kerk, as 'n stout kind buite die kerk. Hulle het die kindertjies na hom toe gebring. As ons die kindertjies weer na Jesus toe kan vat in Suid-Afrika, dan het ons 'n mooi land. Is dit waar vanmôre? Dan gaan die haat en die, weet jy, ek kan nie glo hoe Jesus my kom omskep het nie, man. As jy nie by die Here is nie, dan is jy aan kleergebonde hoor. Is dit waar vanmôre? Jesus het my kom verander, dat dit vir my gaan, Here, dis 'n siel wat roep na die Here Jesus. Toe my moedertjie daai dag bid en sê, Here, gee vir my seun die oë van Jesus, dat hy deur Jesus se oë na mense kan kyk. Dis die grootste persent wat sy vir my kon nalat. Die huis was 'n groot geskenk, sy het die huis vir ons gekoop. Maar dit was die grootste geskenk, dat die Here kon kom en my verander, dat ek met ander oë na mense sal kyk. Bring die kindertjies na Jesus toe en verhinder hulle nie. Kom kind van die Here. Baie groot mense is geestelike kindertjies. Ons moet hulle net na Jesus toe vat. Jesus doen die beste. Jesus weet wat met hom te doen. Ons hoef nie vir hierdie man alles of vrou alles te vertel nie. As hy wil, God wil. As sy wil, God wil. Is dit waar vanmôre? Ja, Prys amen. Jy moet net nie hier kom om te wil kom geld ontvang. En dan as dinge nie mooi jou kant toe loop, dan draai jy om weer op jou ou weer. Dan gaan jy weer soos die hond na sy eie uitbraksel en jy gaan eet dit weer nie. Amen. As God met jou gepraat het, moet jy luister. Amen. Is dit waar vanmôre? Ja. Maar Jesus het dan na hom geroep en gesê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie. Jare terug toe Selma by die Sondagskool by 'n kerk. En toe leer sy die kindertjies om te bid. En hy kindertjies is so opgewonde, jy weet ons suster Selma het 'n manier om mense opgewonde te maak. As die pastoor sê bid, dan staan hulle almal gelyk op, almal van hulle wil bid. En die pastoor sê nee, ons kan nie die kinders so laat bid in die kerk nie. Wat misgevat? Kan jy Misgevat. glo? Want Jesus luister eintlik na die Vir 'n gebed van kind, die ja. kind. Want die kind het 'n opregte hart. Ja. Is dit waar vanmôre? Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie so kind ontvang het, sal daar nooit ingaan. Ons moet nie kinderagtig wees nie, maar ons moet kinderlik word. Ons moet God glo vir wie hy is. Amen. Broer Charles sê altyd as hy in sy kar klim, in die lorry klim, dan weet hy Jesus is met hom. Amen. Hy weet hy gaan veilig daar kom. Jo, hy stuur nou die dag vir my 'n liedjie van die lorry drywers. Ek sê, weet jy broer Charles, ek is so dankbaar Jesus het jou en my gemeente gesit. Want jy kry van hierdie lorry drywers wat vir jou van die pad afdruk. En daar gebeur iets in jou binneste. Taxies op. Daar gebeur iets in jou binneste. En jy het iets in jou binneste. Jare terug kom ons terug van Uitenaga. En daar by Stormsrivier, mond Stormsrivier, daai brug, ry ek. En ek sien hier so 'n lorry voor my. Ek het net die Mahindra gekry. En ek stoot deur. En ek sien, ooh, ander kant, blou verf. Staan op en jaag hulle weg. Peter. Hulle stout. Moenie staan op en jaag hulle weg. Gooi sommer klip. Prys God. Halleluja. Is dit vandag? En is Augustus maar. Nee, maar dit pas ook. Dit is vrou Lisa vanmôre. Prys die Here. Halleluja. Moenie so toe gaan nie. Prys die Here. En ek stoot dierbare. En toe ek by die kop kom, wat ek toe sien ek, hè, maar hier is daar nog 'n lorry voor. Nou begin ek sien daai ander wa kom vinnig aan. En ek gooi nat en ek trap hom heel deur. En toe hy hier by 160 kom, toe maak hy daai ding net so ting. En daar kom hy, wat noem jy daai ding in? Die governor. Is dit governor? Ja, toch weer. Ja. En hy wil niks verder, hy bly net daar. En ek sien hier kom die rook. En ek is verby daai een en ek sien maar hier's nog een op voor my. Toe ry hulle so drie agter mekaar. En ek stoot. En ek sien daai kar wat daar van voor af kom, hy begin so te gly. Alles gebeur so slow motion. Ek sien die rook draai. En ek sien is ligte wat geflikker word. Ek dog, jene ou maatjie, help net, Here, help tog net. En toe ek voor hom ingaan, toe gaan hy verby hierdie lorry se hoed en hy hoed en Selma hoed hier binnekant. Ek sê, kyk maar, die mens ry nie so nie. Sy sê, ek het jou gesê, jy gaan nie meer verby 'n lorry nie. Mense ry nie so. Wat wil ek vanmôre sê? En weet jy, daar gebeur iets diep binnekant my, wat ek nooit eers geweet het nie. Die onverantwoordelikheid van mense wat so ry en nie dink aan ander mense. En die Here stuur vir broer Charles in hierdie gemeente om my hele gesindheid te verander teen 'n lorry drywer. Hæ? God weet waar lê jou wortels wat moet herstel. Daai diep wortel wat jy nie eers weet van bitterheid het. En die Here sê, spreek daai mense vry. En die broer stuur nou die dag vir my liedjie van hulle lorry drywers en my trane loop. Maar weet jy, God moes eers toegelaat het dat ek nie wifi gehad het nie, dat ek kon luister na daai. Want toe het ek tyd om te luister. En ek besef, joh Here, vanmôre doen U 'n magtige werk in my binneste, wat ek nie eens geweet het. Daar's 'n worteltjie van bitterheid binne in my, wat God moes kom uithaal. En ek kon ween voor die Here. Ek kon sê, Here God, vergewe my wat ek gevoel het soos ek gevoel het. Weet jy wat, ons het altyd rede om te sê, maar ek mag so voel. Jy het nie mag om so te voel nie. Jy moet oor dit kom. Weet jy wat moes ek gewees het? Ek moes bly gewees het dat Jesus my lewe gered het. Is dit waar vanmôre? En 'n sekere owerste vra hom en sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Goeie meester. Hy praat so mooi. Here, wys U vir my wat moet ek doen om die ewige, want hy besef daar is 'n lewe na hierdie lewe. Is dit waar? Jesus antwoord hom: Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Ons sê so maklik is 'n goeie mens. Net God is goed. Is dit waar vanmôre? Jy ken die gebooie. Jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuie gee nie. Eer jou vader en jou moeder. En hy sê, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. Ek was 'n mooi knaapie gewees. Ja. Kan hy nie baie van ons jeug kom leer dat die 13de gebod geld nog nie? Van jy moet jou ouers, dit gaan nou die ouers moet die kinders eer. Is dit waar vanmôre? En toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom: Nog een ding ontbreek jou. Verkoop alles wat jy het en verdeel dit onder die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, volg my. Weer eens as ek dit terugvat, Proneel, wat gebeur toe ek nie wifi het nie? Toe luister ek na 'n liedjie en hier gebeur iets binne in my wat my moet vrymaak van my verlede. Ja. Hæ? Dien ons nie grote God nie. Amen. Amen. En toe Jesus sien dat hy diep bedroef word, sê hy: Hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan. Ons mag goed besit, maar goed mag nie ons besit nie. Ons goed moet nie ons God raak nie. Ons God moet ons goed wees. Is dit waar? Ja. Kies dan wie julle wil dien, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Soek Jesus en hy gee vir jou alles. Ja. Is dit waar? Want dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. Dis onmoontlik vir 'n kameel om deur 'n oog van 'n naald te gaan. Maar wat vir die mens onmoontlik is, is by God moontlik. En wat hulle hier praat, in die ou dae het hulle die mure gebou rondom Jerusalem en goed. Ja. En dan hulle onder het hulle gat gemaak wat hulle genoem het die oog van die naald. Amen. En hierdie kameel kon nie staan deurloop nie. Nee, vakansies op. Hierdie kameel moes afgelei geword het van hom, né? En hy moes gekruip het. Hy het van kleins af geleer om te kruip om daar deur te gaan. Weet jy, ou tannie kom eendag in Wolseley daardie oggend en sy sê die Here het haar 'n droom gegee. En die Here het vir haar gesê, sy sê sy het die droom en sy sien vir, sy hoor Jesus bly stil agter. En sy hoor Jesus roep haar naam. Sy sê, maar sy en Jesus sê kom in. Sy sê maar sy kan nie ingaan nie. Sy maar tannetjie, want dit is te nou. Sy het die kant probeer, daai kant probeer. Sy sê, Here, ek kan nie ingaan nie. Die Here sê, ek het jou openbaring in die gees gegee. Gaan sê vir jou gemeente, hulle moet hulle goeie dinge in karre los om in te gaan. Hulle moet alles wat verhinder dat hulle die hemel ingaan, los, sodat hulle die hemel kan ingaan. Amen. Hy sê, daarom sê die wat dit gehoor het, die kan dan gered word, maar hy antwoord hom, die dinge wat by die mens onmoontlik is, is by God moontlik. Ja. Toe sê Petrus, kyk, ons het almal alles verlaat en u gevolg. En hy sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of ouers of broeders of vrou of kinders verlaat het, ter wille van die koninkryk van God, wat nie baie maal soveel in hierdie tyd sal ontvang nie, En die ewige lewe in die eeue wat kom. Die eeue wat kom. Nie die jare nie, die eeue wat kom. Kom kind van die Here, ons is bereid om dinge te los om die ewige lewe te kry. Ja. Ek sluit vanmôre af. Mag God ons help dat ons nooit moeg sal word nie. Amen. Dat ons sal volhard tot die einde toe. Want baie maal soveel hierdie tyd sal ontvang in die ewige lewe wat kom. Halleluja. Ons gaan ontvang, kind van God, uit die hemel. Maar vanmôre wil God vir my en vir jou sê, hy wat homself verhoog, sal verneder word. Amen. Hy wat homself verneder, sal verhoog word. Amen. Hoe het ouma's gesê, ek sit maar hier in die agtergestoelte. Amen. Ek wil nie opgelig word nie. Ek is eerlik, as al by die konferensies en al die pastore moet hier sit en hier sit. Ek lyk nie daai nie. Want ek is 'n gewone mens. Ja, ons is Amen. Ek hoor tussen my mensies. Prys God. Ander man kan maak soos hy wil. Ek is maar net so gered. Halleluja. Ek wil nie myself verneder nie. Jesus moet verhoog nie. Ek wil hê Jesus moet eendag sê, Johan, jy was oor min aangestel, maar jy was getrou aan die bietjie wat jy aangestel. Kom ons raak getrou. Weet jy, ons is so getrou in ons werk. Ons sal alles doen om nog 'n ietsie te kry. Maar as dit gaan oor Jesus se werk, dan is ons as soek eers die koninkryk van God en al sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek hoop en ek bid dat die boodskap hier vanmôre vir julle iets beteken. Amen. Moenie jouself verhoog nie. Bly nederig voor die Here. God seën. Prys die Here. Amen en amen. Ja, want hulle kan dit nie hou nie. Ja, oh, ek kan nie hou nie. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Hy het die laste van my hart weggerol, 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 weggerol. Hy het die laste van my hart weggerol. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Hy het die laste van my hart weggerol. Sluit vir ons af. Broer Willie? Sluit ons af. Kom ons roep af. Here, baie dankie dat U vanoggend teenwoordig was deur die Heilige Gees. Here, U wat ons vandag wil ek bid dat die Gees van die Here met u en elkeen van Ja, ons sal Jesus. beweeg, totdat wanneer ons mekaar weer sal ontmoet. Ja, Vader. In Jesus naam. Amen. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onze Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my, amen. Here seën vir julle, lief vir julle. Broer Willie, julle moet my maar almal net pas groet vanmôre. Pastoor, vrede.